In die donker wat sleep in die nacht, oral rust die mensen en jy is op jacht. Waarom vlug jy altyd soos 'n skadu? Verdwyn jy met die laaste nag duister muur? Man in die donker met oogvang wat blink, nag in die verte met voordlag wat klink. Waarom vlug jy altyd soos 'n skadu? Verdwyn jy met die duister muur? Liefde is 'n bittere ding om te hê. Liefde is 'n suurmaak ding om voor nie te sê. Die donker wat sleep in die nacht, oral rust die mensen en jy is op jacht. Waarom vlug jy altyd soos 'n skadu? Verdwyn jy met die duister muur? Waak deur die ligpad, Ellen, kom kyk hier. Wat? Gou, Tannie, ons kan beter sien as die lig dood is. Kyk daar, in die straat, by die boom, kan Tannie die man sien. Dis die hoeveelste aand wat hy daar staan. Kyk, mens kan sy sigaret duidelik sien. Maar miskien is een van Karel se pasiënte. Ek weet van baie mense wat altyd na 'n dokter toe kom, dan is hulle bang, hulle loop net tot by die tuinhekkie. Dis van 'n pasiënt van my man nie. 'n Pasiënt kom iets nags om 3 uur ook so vir die dokter se huis staan nie. Tensy hy kranksinnig is. Jannie, gitaar is nou daar voor die huis. Maar ek kan nie die man daar by die boom sien staan nie. Maar het was nie Jannie wat daar agter die boom gestaan het nie. Jy weet, die kind kan altyd so onnoosel rondloop. Ek wonder baie maal as ek hom sien, wat op aarde in sy kop aangaan. Dit was nie Jannie nie. Niemand is bang vir Jannie nie. Maar hierdie man snags voor die deur. Want Ellie is iets anders, iets naars aan die gang. En gister in die dorp. Die mense, ou bekendes, pasiënte van Karel. Hulle kyk na my asof daar iets verkeerd is met my. Ag, my kind, dit is maar sommer, hulle was verbaas om jou weer te sien. Jy weet, jy het jou in die laaste tyd so van alles onttrek. Die lewe gaan voort, dinge gebeur. Soos wat? Wel, ek weet nie, ek voel so 'n bietjie onrustig. Karel. Wat wil my man? Hy kwel hom. Hy is bekommerd. O, daar slaan die klok 7 uur. Kom, ons moet gaan opskep. Ek is seker Karel is ook al klaar met sy pasiënte. Die persoon wat u geskakel het, was dit 'n man of 'n vrou? Dit was 'n man. Gerry het self die foon beantwoord en hy sê toe vir die man, hoekom bel hy ons so laat nie aan? Hoekom bel hy nie die dokter self nie? En die man sê toe, seker die dokter kan ook nie slaap nie. Kan hy nie slaap nie, dokter? Sigaret nie dan? Ek het die brief saamgebring, ek wil dit baie graag vir u lees. 'n Vriendelike waarskuwing. U is pasiënte van Dr. Karel Beyers. Pas op, pas op, pas op.
Probeer hierdie pilletjies, mevrou. En Dankie. hierdie kan jy sommer maar môre by die apteek kry. Baie dankie, dokter. Goed dan, mevrou. Dan stap ek met u tot by die deur. Ek wou u nog vra, mevrou Marits. Het u miskien enige idee wie hierdie naamlose briewe oor my geskryf het? As ek geweet het, dokter, sou ek dan daai persoon iets vertel het. Ek hou my nie met agterbaksheid op nie. Maar ek het die brief hierso. Ek gee dit vir u en dan kan u sommer net na die polisie gaan, want dit is absoluut teen die wet om sulke briewe rond te stuur. Dis baie vriendelik van u, mevrou Marits. Totsiens. Totsiens, dokter. Terloops, Lydia. As iemand in die straat dan al 3-4 keer hier rond staan, het jy al vir Karel daarvan vertel? Ek vertel vir Karel so min as moontlik. Ja, maar so iets. Net om te hoor, Lydia, jy is oorspanne. Lydia, oordryf jy nie? En gee jy om dat ek nou werk? Nee, ek het al lang al opgehou vir ons liewe Karel iets te vertel. Hy is so gelukkig, so tevrede in sy eie lewe. O, dis sonde om so te kla. Watter man is nou sonder sy dinge? Dit wil ek graag weet. Dis die dag, my kind, dat jy sonder een is. Ja, dan kan jy praat. Tant Ellie, is jy baie eensaam? Ook hier by ons? Nou ja, ons kry almal 'n beurt om eensaam te wees. Nee, wat, ek is nie alleen nie. Ek is jammer dat ek nie meer gedoen het om vir tant Ellie tuiser te laat voel nie. Jy was siek, my kind. Maar buitendien, 'n ander kan nooit 'n mens se alleenigheid wegneem nie. Jammer dat ek julle laat wag het. Kom ons maar gaan eet. Karel, weet jy dat hier elke aand 'n man hier voor die deur staan? Lydia wil hê jy moet die polisie roep. Op ons erf. Ja, by die hekkie, daar by die boom. Maar die straat is vir die publiek. Dit lyk my eintlik onnodig om die polisie lastig te val met so iets. Die man pla ons nie. Dit wil sê as daar 'n man is. Maar tant Ellie het hom ook gesien. Maar ek was nou net buite en ek kan julle verseker, daar is niemand. En ek het finaal besluit. Ons laat roep nie die polisie nie. Toe maar ek sal hoor. Lydia, dis wat ek wil sê. Hallo. Ja, dis dokter Karel Meyer. Wat? Hallo. Is dit alweer jy? Waarom kan jy nie praat nie? Hoekom kan jy nie sê wat jy wil sê nie? Hallo? Dit gebeur keer op keer. Elke keer as ek die telefoon optel, as sit die persoon dit neer. Kan ons nou eintlik gaan eet? Wie was dit, Karel? Wie? Oor die telefoon. Dit was 'n pasiënt. Maar waarom kyk julle my so vreemd aan? Karel, is dit nodig dat jy so, laat ek dit maar sê, so moet lieg? Jy weet goed, dit was geen patiënt wat gebel het nie. Ek weet nie wie gebel het nie. En die man agter die boom? En die briewe, Karel? Briewe? Moenie maak of jy nie weet waarvan ek praat nie. Die afgelope dae, elke dag, is hier 'n brief in ons briewebus gesteek. Dieselfde soort koevert, dieselfde soort blokletters. Moenie dink ek het nie gesien hoe jy vir my probeer wegsteek het nie. Jou belangstelling in my, dit roer my.
Dit roer my werklik, Lydia. Jy moet weet ek het gewoond geraak daaraan om daar sonder klaar te kom. 'n Mens raak aan alles gewoond. Karel, kom ons hou op om bitter dinge vir mekaar te sê. Ons het nog nie een oor sy dood gekom nie. Dis ten minste waar. Maar besef jy hoe dit vir my was? En wat van my? Ek moes van haar die eerste dag van die mense uitgaan. Ek mag nie emosioneel lyk nie. Vir jou is dit maklik. Jy kan jouself in die huis toesluit. Jy kan jouself uithuil. Dis juist dit. Ek sit hier by die huis en alles is leeg. Leeg. Jy weet nie of vir 'n kind van 2 jaar jou dag nie. Karel, jou ure, jou hele dag, jou hele nag is vol tot oorlopends toe val. Toe hy siek was. Toe hy so lank siek was, toe was dit byna nog voller, want die kommer oor hom was ook nog daar. Ek begryp. Dis daarom wat ek vir jou probeer help en vir jou raad gee. Jy het niks van my nodig nie. Karel, kom ons hou op om nare dinge vir mekaar te sê. Kom ons probeer verstandig praat. Elke keer wat jy sê kom ons praat verstandig, dan raak ek agterdogtig. O ja, jy is seker die een wat die monopolie het van redelikheid. Die alwyse, die populêre dokter. Het jy in hierdie groot praktyk ook tyd vir my? Geen antwoord. Maar ek kry die idee dat die groot praktyk aan die wankel is. Verbeel ek my was daar vanaand 4. Nee, net Wil jy kliënt hulp? Maar dit sê ek vir jou. Ek gaan die polisie bel. Ek gaan hom vertel van die man hier buite en van die oproepe. Jy moet jou nie met sake inmeng wat jou nie aangaan nie. My nie aangaan nie, dit gaan my aan, dit gaan my baie beslis aan. Ek gaan nou die polisie bel. Lydia, Karel. So hou ek daarvan om julle te sien. In mekaar se arms. Magtig, collega. Wat gaan hier aan? Is jy siek of is jy dronk? Kom, laat ek jou help. Los my. Lyk ek miskien vir jou dronk? Nee, ek weet nie. Jy hoef nie so vir my te kyk nie. Ek wil maar net vir jou kom help. Hoe is jy dan ook so uit asem met dokter Jacobs? Het een van jou patiënte, of sal ek sê een van ons patiënte jou miskien gejaag? Kyk hier so. Ek het hier verbygekom. Ek was by 'n pasiënt en ek is haastig. Ek moet hospitaal toe. En wat jou skimp oor ons patiënte betref, is dit my skuld as mense my verkies as dokter? Kyk eens op eiers. Jy het lank genoeg koning gekry hier. En as sake nou 'n bietjie anders begin draai, nou ja, jy weet wie se skuld dit is. Onskuld. Gaan jy nou selfs my brief wel oopmaak?
Ek wou net... Dis baie vroeg vanmôre. Daar is jou pos. Daar is ook 'n brief van Tant Ellie. Maar hoekom het jy vanmôre so vroeg op? Moenie vir my sê jy het al die hoenderskos gegee nie. Ek was ook nooit bang om my hande in kouwater te steek as ek moes nie. Ek het self die hoenderskos gegee, net soos gister. Die bediendes het nie opgedaag nie. En soos eergister. Maar hulle het volgende die opgedaag baie vroeg. Maar ek het hulle weggestuur. Jy, wat? Net wat ek gesê het. Maar waarom, Karel, waarom? Hulle was miskien siek gewees. Dan is dit 'n siekte wat ek nie van hou nie. En daar's een baie goeie rede. Ons kan hulle net nie meer bekostig nie. Ek glo dit nie. Ek glo nie dis die rede nie. Dit klink nie waar nie. Die waarheid klink dikwels nie waar nie. Gee hom laat nou ry. Hallo. Dis mevrou Beyers wat praat. Is mevrou... Hoe dit is jy, Helene? Ek het jou stem nie eens herken nie. Nee, dit is ek. Jy weet, soggens vir 12 uur het ek mos geen stem nie, weet. Maar as ek eers my gesig aansit, is dit of jou stem weer terugkom. Wat? Jy kan my nie meer help met die brugklap nie. Maar jy dan beloof, Lydia. Ja, maar waar gaan ek nou iemand anders kry? Jou bedien is ontslaan. Ach, wat 'n monster. En nou begin ek glo wat ek gehoor het. Luister, Lydia, dink jy nie Karel moet 'n psigiater raadpleeg nie? Ja, jy weet gister sê iemand, ag nou ja, wel, sê iemand vir my, dat dit skreeuend is hoe Karel se hande bewe. Dis net as hy baie moeg is, Helene. Ek meen 'n bietjie senuweeagtig. Pasiënte moet vir die dokter bewe, nie die dokter vir die pasiënte nie, liefie. Ja, dis iets wat ek sê, senuwees. Ja, maar is die polisie wat jy moet inroep. Ag, maar Skatie, natuurlijk sal ek aan niemand vertel nie. Tot ziens, hartjie. Hallo, is jy Gladys? Ja, dis Helene hier. Lydia Beyers het my net gebel. Jy moet net hoor. Lydia, ek het nou net die ostert opgesit. So 'n bietjie tiemie jammer bygegooi vir smaak. Maar wag kind, ek wil net so vir jou 'n bietjie kom help met die bed. Tant Ellie, dink Tant Ellie dat Karel, dat hy oorspanne is? Of ek dink dat Karel mal is? Nee, my kind, glad nie. Dankie tog dat Tannie nou hier is. Dis 'n groot troos. Ja, my kind. Ek wou juist met jou daaroor kom praat het. Jy sien, ek kan nie altyd by julle bly nie. En jy is nou heeltemal gesond. Ek het ook gister met Karel daaroor gepraat. En hy dink ook dat ek gemis kan word hier. En toe ek nou vanmôre van sis Marie 'n brief kry, toe dink ek kan maar gerus bietjie weer by hulle gaan kry. Maar Tant Ellie kan nie nou vir my alleen laat nie, asseblief Tant Ellie, nie nou nie. Later. Of sal ek saam met Tannie gaan? Sal ek? Ag my kind. Maar jou plek is hier. Wie gaan vir jou man sorg? Tant Ellie, ek kan nie. My kind. Ek weet wat jy deurgemaak het. Dat jy jou kind verloor het. Maar
Jy is nie die enigste vrou wat 'n kind verloor het nie. Wat is jy nou met my kind praat? En ek sê laat ons oor hom praat. Jy het baie om die Here voor dankbaar te wees, my kind. Maar ek probeer, ek probeer om te vroeg. Jy sal baie beter regkom as ek nie hier is nie. Karl het toch gesê ek moet ook so 'n bietjie weggaan. Hy behoort te weet hy's 'n dokter. Natuurlijk sê hy dit. Hy sit nie heel dag hier alleen nie. As tot jy te veel werk gedoen het hier, ek sal alles aandrap, dan hoef niks te doen nie. Ag, my kind. Dit is nie die werk wat ek moeg voor is nie. Maar dit is hierdie ewige rusies in hierdie huis. Pik, pik, pik op mekaar. Ag, bedaar nou. Oorlê pa het altyd gesê, so bietjie huil is goeie medisyne, maar te veel huil is gif. Jy en Karel, julle is teen my, julle span saam teen my. As jy sulke nonsens praat, dan loop ek nou hoor. Constantia, Lucie, sy is hier. Wat sê jy? Meneer Hendrik Luit. Het ek my naam gehoor? Hier is hy nou net. Hendrik Luit hier. Vanoggend sal my uitstekend was. So 'n uur, ja. Sentraal Café, sê u. Uitstekend. O ja, mevrou Beyers, ekskuus dat ek vra, maar net sodat ek u sal ken. Hoe lyk u? Blond. En seker jonk ook. Nee, maar ek sal u seker ken. Dag, mevrou Beyers. Ken jy mevrou Lydia Beyers hier in die dorp? Dokter se vrou dink sy is Lydia, maar ek ken haar nie. Maar die dokter, daar's jou droom. Weet jy, hulle sê het sy eie kind verkeerde medisyne ingegee. Kind is toe dood. Hy was eers ons dokter, maar my ma sê... Toe maar, Jenny. Altyd wat gedoen, hy kan my kry. Meneer Lyk, daardie dreambout kan my kry. Nee. Môre meisiekind, goed geslaap? Nee, ek moet met jou praat. Ek het werk in Johannesburg gekry. Wil jy ek moet gaan? Ek dink dis iets waaroor jy self moet besluit. Dit lyk my jy het maar net altyd met my gevoelens gespeel. Ek het jou gesê ek moet eers my pad in die lewe vind. Maar ek kan jou dalk help om dit te vind. Ria, jy's so mooi. Jy kan enige man kry. Ek wil vir jou hê nie. Ek voel nog altyd, ek weet byna seker, daar kan iets baie moois tussen ons wees. Maar jy gee my nie kans nie. Vlug jy vir my? Ja, kyk maar op jou horlosie. Ria, ek hou van jou. Hou van? Dis nie genoeg vir my nie. Ek het jou lief hê nie. Ek wil altyd by jou wees. Kan ons vanaand daaroor gesels? Dis 'n afspraak om 7:00? 8 uur. En nou moet ek geld verdien. Ekskuus tog, mevrou Beyers. Ek was so 'n bietjie in gedagte. Sit. Dankie. Ek weet nie eintlik waarom ek hier is nie.
Ek bedoel waarom ek u gebel het nie. U lyk glad nie soos 'n speurder nie. Jy het geen idee hoe hard ek probeer om nie soos een te lyk nie. Koffie? Ja, dankie. Koffie asseblief. Goed, meneer. Dis altyd moeilik om te begin. Sal ek maar? Mevrou Beyers, waarvoor is u bang? Want u is bang, is u nie? Ek weet nie. Ek voel onrustig. My man, hy's 'n dokter, sien nie? Dr. Karel Beyers. U is bang vir uw man. Dr. Karel? Ek was nog nooit bang vir hom nie. Maar die dinge wat u onrustig laat voel, het u al gedink daaraan om die polisie in te roep? O, ek het. Ek wou, maar my man was daar teen. En dis omdat ek gevoel het iets moet gedoen word dat ek vir u gebel het. Ek weet ek verbeel my nie die dinge nie. Kyk, daai kinders so snaaks na my. Het is te wonderlik om u weer te sien, dokter. Ag, ek voel hom so jammer dat ek nie vroeër kon gekom het nie. Maar daai pilletjies was toch so goed geweest. Ek is bly om dit te hoor. Ek ken my man, hè? Nee, Maritz, ons is op pad skoenwinkel toe, onthou jy? Toch, mans kan so knorrig wees. Dokter, ek kom een van die dae weer vir u spreek as ek mag. Goed, kom gerus. Ek sal nou maar moet gaan. Tot dan. Totsiens. Totsiens. Kan tenminste jou sigaret uit jou mond uithalen. Weet je hoekom ek so ongeskik nie? Wel dag, moet ek die vernedering verdra. Dit is niks anders as 'n klein spitseltjie. O, Gerrit! Gerrit! Waar was jy? Waar was jy? Kyk juffrou, ek waarsku jou nou. En ek het hom ook gewaarsku. Gewaarsku? Hom gewaarsku? Waarvoor nog al? Kyk hier, ons is in gemeenskap van huwelik getroud. Gemeenskap van goedere. Wat 'n goedere. Jy behoort baie bly te wees dat ek met hom vriendelik is. Jy weet goed dat jy hom nou al 3 jaar lank 'n rekening skuld. En hoeveel skuld jy hom nogal, ou man? U sê daar is mense wat vir die man geld skuld. Ek is nie dat hulle vir hom geld skuld nie. Dis net dat Net dat hulle rekenings nie betaal nie. Oh, meneer Luit, alle dokters skryf jaarliks gelde af van pasiënte wat nie betaal nie. 'n Pasiënt sal nooit so iets. U moet nooit dink u ken 'n mens nie, mevrou Beyers. Die eenvoudigste van ons is toe. Ons weet self nie eens dikwels wat diep binne in. Maar wat praat ek alles? As u so onrustig voel, hoekom het u nog nie daaraan gedink om weg te gaan nie? 'n Mens doen net nie so iets nie. U is baie dapper. Dit kos moed om nie weg te hardloop van iets wat onplezierig is nie. Oh nee, ek is nie dapper nie. Na my kind se dood toe het ek weggehardloop. Nie letterlik nie, maar tog geweier om net in spite van sy dood voort te gaan. Ek wil nie weer so ver gaan nie. Weet uw man van uw angs? My man, En daarmee, verpleegsters, is die lesings oor die hart dan afgesluit. Wil iemand nog iets vra? Ja. Asseblief dokter, ek het 'n probleem. En wat sal dit wees? As 'n verpleegster vind dat 'n dokter verantwoordelik is of was vir die dood van 'n pasiënt, wat moet sy doen? Dag collega, ek is bly ek op jullie raak. Was iets wat ek jou nog wil gevra. Ek kan raai wat dit is, Jacobs. Ons plan om vernote te word. Jy wil kop uittrek, né? Kijk hier man, nagestraald in die manier waarop jy met my gepraat het. Ek weet nie waar jy my keer nie. Maar ek vrees, vreedzame samenwerking tussen ons twee is nie vir ons weggelei nie. Ek meen. Man, ja, kijk, ek begryp. Die mens is soms oorspanne. Maar ek het toch gewonder of jy nie, hoe sal ek sê, ek het gewonder of jy nie miskien 'n psigiater moet raadpleeg nie, miskien 'n goeie internis. Wat is jou diagnose, Jacobs? Alkoholisme of suikersiekte? Of sommer net slegte humeur? As dit die manier is waarop jy goeie raad wil neem by Ek neem niks van jou nie, Jacobs. En ek laat my ook net so ver dryf. Laat ons dit so stel dan, dokter, dat ek gevra is om diskreet navraag te doen oor dokter Beyers. Ek het hier 'n lys van vroeëre pasiënte van hom, maar alles wat hy sê sal vertroulik bly. Ek hou nie daarvan nie. Ek hou nie daarvan nie. Dit is oneties. Dit is heeltemal oneties om 'n kollega te bespreek. Ons hele maatskappy is al aan die opkrommel, omdat alle maatstappe, alle morele waardes nie meer tel nie. En ek gaan my nie aan so iets skuldig maak nie. Dankie dokter, ek sal nie langer die tyd in beslag neem nie. Wat is jou naam nou weer? Jy hoort nie eers nie. Geen maniere, geen waardes, nul. Is te geland, meneer Luit. Ek is 10 jaar ouder as wat ek geraai is. Werklik. Maar sê dit vir niemand nie, hoor. Nee, seker nie. Maar om op Lydia terug te kom. Ons het almal gedink dat Jacob se speen afgevaar.
Mind you, niet dat daar is, maar of iets tussen hulle is nie. Dr. Jacobs is so korrek dat hy met sy hoed op in die pad klim. En Lydia was aantrekkelijk. Jy sê sy was aantrekkelijk? Die laaste tyd het sy vir my baie oud geword. Maar sy het iets, soos almal van ons. Natuurlijk. Maar jy sê dat jy weet baie van Dr. Beyer se patiënte gaan na Dr. Jacobs toe. Sou dit iets met sy politieke houding te doen hê? Politiek? Maar klopt sy haar dan nie reg nie? Wat vertel jy my? Oh, maar hy is 'n goeie dokter. Jacobs kan nie sy banjen gezond maak nie. Vra vir my, ek weet. Weet jy dat hy my gewaarsku het in maagsweer toe ek al die tyd my Benny verwag het? Woon jy lank al hier langs die dokter? Ons woon nou baie jaar hier langs dokter Beyer se oomie, maar hom staan aan my pad. En hou jou male van die dokter. Hulle hou glad nie van dokter nie. Ook nie van tannie Lydia nie. Maar sê sy's aanstellerig. En Boentjie kry sy loentjie. En maar sê sy dokter nog nooit vertrou nie. En nou het 'n brief gekom om dit te bewys. Wat 'n brief is dit? Ag, oomie, spring net gou saam met my asseblief. 'n Brief met niemand se naam onderaan nie. Mens noem dit 'n naamlose brief. En wat staan in die brief? Dat die dokter 'n slegte man is, wat iemand doodgemaak het. En oupa sê, al doen jy iets net eenmaal, kan dit later 'n gewoonte word. En ma sê, sy sit nie 10 sent op tannie Lydia se lewe nie. Sy het net self haar gesê, ek kan dit tog self gehoor. Dis erg nie, 'n regte moordenaar in ons straat. En dan sê die kinders by die skool vir my, ek suig alles uit my duim. En al die tyd is elke woord waar. Al wat ek sê, as daar 'n rookie is, moet daar 'n vuurtjie wees. Waar daar 'n rookie is, moet daar 'n vuurtjie wees. Waar daar 'n rookie is, moet daar 'n vuurtjie wees. Daar is soms 'n rookie. As daar 'n rookie is, dan moet daar 'n vuurtjie wees. Where there's smoke, Waar daar rookie is, moet daar 'n vuurtjie Waar wees. daar 'n rookie is, moet daar 'n vuurtjie wees. Waar daar 'n rookie is, moet daar 'n vuurtjie wees. Waar daar 'n rookie is, Look! Soos ons nou in die Bybel gelees het, die ware liefde bedek alles, verdra alles. Dit is nie 'n moeilike ding wat Jesus ons vra nie. 'n Liefde wat alles kan verdra. Selfs ander mense se ongeregtigheid. Kom ons sing nou, kom tot die Heer. Kom tot die Heer, val in het meer. Kom naar de handen, veilig die weer. Zeg in de vreugde, zonder de weer. Voordat hij op zijn voet. De Heer zal het in de troon. En nog veel op zijn voeten voor. Als het de vader, komt op die kroon. Allemaal weer vervoerd. Ek het nie verwag om jou daar te... Ek het nou net 'n draai daar by julle straat geloop om te kyk of ek die man onder die boom kan kry. Maar is rustig daar.
Toe ek hier kom kry ek vir jou hier. Sê my, glo jy dat 'n mens niemand mag beoordeel nie tensy jy 2 weke in sy skoene geloop het nie? Wel, glo jy mens met verbrande vleis op jy net om uit te vind dit smaak nie lekker nie. Kom nou, is dit 'n parallel? Jy weet dit is nie. Ek veronderstel dit is nie, maar dit is goed genoeg vir die argument. Ek hoef nie in jou plek te wees om heel wat van jou te weet nie. Goeie dinge. Liewe dinge. Ek moet nou gaan. Moet jy werklik? Ja, Kan ek saam met jou gaan? liewer nie. Ons ontmoet môre in die parkie. Ja. Goeienaand. Goeienaand. Nag. Totsiens. Jy jouself. Hoe moet die dag het wees? Ek weet nie. Ek gaan eers jou skoen kry. Ek wil dood. Wanneer toe was jy op pad geweest? Ek kan nie self vir jou vra. Ek het gaan stap. Sommige mense doen so iets. Baie goeie gewoonte wat ek aanbeveel. Ek het ook gaan stap. Alleen in die donker. Want ek het gewonder waar jy is en tot ek gedink as daardie man nog buitekant is, dan wil ek vir hom vra waarom hy ons so treuter. Baie dapper. So hardloop jy weg te hierdie eerste man sien aankom. Ek het nie geweet dis jy nie. Ek bedoel, Of wat jy's gehardloop toe jy sien is ek. Jy's gehardloop. Ja wie, dit sal nogal klop. Jy het uitgekom om daardie vent. Is hy nie dalk nog 'n bondgenoot van jou nie? Jy het uitgekom om met hom te praat. Sê my, wat het jy te doen met hierdie skinderkompanje teen my? Nou is jy op jou naaste soos ek jou al te goed maar ken. Dat jy so iets van my kan dink. Sê jou, ek weet nie meer wat om te dink. Waarom veg jy nie teen die wat skuldig is nie? Waarom teen my? Teen wie? Dit is soos 'n vuil walm, jy kan nie jou hande daarin kry nie. Maar intussen dink jy dis ek. Sê jou, ek weet nie meer wat om te dink. Dit was asof sy met my gepraat het. Met my alleen. Die ware liefde bedek alles, verdra alles. Goeie dinge. Liewe dinge. 'n Mens raak later aan alles gewoond, weet jy. 'n Mens raak aan alles gewoond. Sou hy weet dat ek wakker lê? Hoe gebeur dit? Hoe gebeur sulke dinge dat jy verlief is? Dat jy lief het, dat julle so saam is? En op oggend of in 'n nag kyk jy na hom en jou geliefde is weg. Jy sien 'n vreemdeling. Lydia, is jy wakker? Ek wil graag vir jou iets vertel. Dr. Beyers, hy is hier. O, is dit weer jy? Praat man, praat! Sê wat jy wil sê! Karel het kamer uitgestap en die res van die nag het ek om die studeerkamer oor rond beweeg. Jannie gitaar. Is hy bietjie Miskien. Ek het gehoor hy was in 'n gestig, maar hy herinner niemand nie in die dorp het hom nou al half aangeneem. en het hy hier groot geword? Nee, hy is nou maar so 6 maande hier. Lydia, jy moet probeer terugdink. Probeer onthou. Waarom sou iemand jou man so wil vervolg? Ek het al gedink. Karel het sy nikke, maar ek is seker hy sou nie iets gedoen het, iets werklik gemeen nie. Mens moet nie dink jy kan iemand anders se hart inkyk nie. En elkeen van ons is daar iets
ergens diep weggesteek wat ander nie van weet nie. Ons self dikwels nie. Glo jy dit werklik? Wel, ek weet nie. 'n Vrou sal weet, sommer net weet as haar man iets verskrikliks gedoen het. Maar ek hoop jy's reg. Om jou ontwil. Wat drink jou man? Karel? Nee, hy drink nie. Hoekom vra jy? Wel, dis maar die indruk wat ek gekry het van die mense wat ek die afgelope tyd ondervra het. Is jy seker? Sou Karel werklik? Daar gaan jullie kijken! Ja, speel voor een stukje. Kom maar. My Astertjie, kom gou, die liedjie is net vir jou. Lekker is die dag, vra die een wat jy van hou. Gooi jou boeke weg, gaan gou maak jou reg en verskyn. Dan sal al die sorge maklik kan verdwyn. Hoor hoe vlei die voeltjie sag, hoe vrolik is dit nou. Ons almal sing, my Astertjie, hoe jolig voel ons nou. My Astertjie, kom gou, die liedjie is net vir jou. Lekker is die dag, vra die een wat jy van hou. Het jy 'n revolver of 'n pistool of 'n ding? Hey, Karel het een. Ek sal jou myne moet leen. Maar Karel het een en hy kan goed skiet. Gevaar is soms... Ek bedoel, gevaar is nie altyd buite die huis nie, hoor. Jy bedoel? Lydia, ek is bekommerd oor jou. Ek wens regtig jy hoef nie vanaand terug te gaan huis toe nie. En ek wens nog iets. Wat? Dat ek jou baie vroeër leer ken het. Ek moet nou werklik loop. Totsiens. Totsiens. Hallo? Wel, ek spleen die senior ken my daarom nog. Ek is die meisie met wie gisterand 'n afspraak gehad het, wat jy nie gehou het nie. Maria, ek het gewerk. Is dit wat jy dit noem? Hoe weet jy waar ek gisterand was? Ek het jou gevolg. Dis vanoggend ook. Dit moet jy nie weer doen nie, hoor jy? Baie goed. En jy hoef nie bang te wees nie. My trein vertrek môreoggend om 8:00. Ria, jy is nog so jonk. Teenoor jou vriendin is ek seker. Ag, nou is ek sommer weer katterig. En nie, hoekom wil 'n mens altyd iets sê wat jy nie kan kry nie? Ag, ek weet tog nie. Maar jy kan ek groet jou vanaand. En net in geval jy dalk vergeet om te kom. Mevrou Beyers. O, goeiemôre meneer Maritz. Ek het u nie gesien nie. Ek het u daar sien staan en toe vir u gewag. O, u het vir my gewag? Ja, ek wil met jou praat, vir jou iets wys. Moet sê jy lyk dan goed. Ek bedoel vir iemand wat moeilikheid het. Ek weet van geen moeilikheid nie, meneer Maritz, en as daar is dit nie my eie saak nie. Ek wou net iets nice gesê het, maar miskien is jy sê mense moeilikheid is jou eie saak. Maar ek is mos daar by die assuransie, jy weet, en hulle sê vir my, die dokter betaal daarom sy premies as sy lewe daarvan afhang. Is goed, asof sy lewe daarvan afhang. Meneer Maritz, vir my iets te sê, maar ek het eintlik moeite gedoen om uit te vind of hy nog kan betaal. Maar hulle sê soos klokslag so gereeld betaal die dokter sy premies. Baie interessant. Miskien interesseer dit ook om te weet dat ek nie my man met ander mense bespreek nie. Het is nie nodig jy so oprik nie. Ek is jou vriend, weet jy. Dis eintlik vir jou wat ek uitvind het. Jou lewe is hoog verassereer. En kyk 'n bietjie wat skryf iemand vanmôre vir my. Kyk net wat skryf hy. Wie kan sê waar die aantreklike dokter Karel Beyers op 10 Desember verlede jaar was?
ek is seker sy charmante vrou weet dit nie. En wat dink jy daarvan, hè? Meneer Maritsini, die konstabel daar aan die ander kant. As u my nie nou met rits laat nie, dan roep ek hom. Nou goed, maar moenie sê ek jou nie gewaarsku nie. Moenie sê ek jou nie gewaarsku nie. Wat het u nou weer gesê? Wat is daai datum? 10 Desember. En toe? Dag Karel, Ek gaan huis toe, waarheen toe gaan jy? ek gaan saam. Jy sit hier in my motor en sê dag asof jy dit elke dag doen. Ek het vroeër altyd vir jou so gewag. Vroeër ja. Wat vroeër kon, kan altyd weer. Kan dit? Waarom nie? Waarom die skielike vriendelikheid, Lydia? Ag, kom ons laat staan die hoekoms en waaroms, Karel. Kom ons maak eens wat jare gelede is. Jy kom uit die hospitaal uit en ek wag in die motor. En wat het ons dan gedoen? Ag, sommer oor alles gesels. Jy het van die werk vertel en ek van my eerste gortsop wat ek gekook het en hoe al die potte en panne later in die kombuis vol gort gestaan het. Hoe moet ek ook nou weer het gort so kan uitsit? Jy bly 'n mooi vrou, Lydia. Karel, kan jy zoiets sê? Ek het al my plooi, ek het so verouder die afgelope tyd. Ek sal nie graag 'n bekende landskap wil verander nie. Jy seker? Dit kan daarom van ons sê, ons was nog nooit weg van mekaar gewees met vakansies nie. Net so af en toe wat jy moes weggaan na die mediese kongresse, toe soos verlede Desember. Waarheen was jy toe weer? Die 10de Desember? 'n Slinkse plan. Maar lomp uitgevoer. Wat jy nie se alles doen om jou sin te kry nie, Lydia. En wat is jou sin, Lydia? Karel, asseblief. Klim uit. Klim uit. Jou sloerie. Dr. Jacobs? O, hallo, dis Lydia wat praat. Luister, ek wou net vra, kan jy nog onthou hoe lank jy en Karel weg was na die mediese kongres toe verlede jaar? Ons was net 'n week weg, Lydia. Dit was begin Desember. Ja, as jy 'n oomblik wag, dan kry ek die presiese gegevens uit verlede jaar se agenda. Jy weet ek hou daarvan om sistematies te werk. Ek het teruggevlieg, maar jou man het alleen per motor teruggekom. Hy was 'n bietjie moeilik. Ja, werklik onbelief. Maar ek het hom destyds nie kwalijk geneem nie. Beslot van rekening, die man het net 'n maand tevore sy enigste kind verloor. Net 'n oomblik hoor. Is jy daar, Lydia? Kijk, hier is al die gegevens. Die kongres het op 4 Desember reeds gesluit. Die volgende dag was ek al thuis. Maar kan jy my glad nie sê waar Karel was die 10de Desember nie? Nee, van 10 Desember. Dan weet ek niks nie. Jy moet hom vra van daai verlore week, hoor. Ek dink ek hoor iemand praat. Jy sê nie eens vir my dat jy gekom het nie. Hier is 'n telegram. En wat maak dan Ellie met my jas? Ag, hier is 'n ou knoopie los. En voor ek weggaan wil ek so graag dit vir jou vaslê. Ek sal dan vir tant Ellie mis. Tant Ellie, kan tant Ellie miskien onthou waar Karel was verlede jaar die 10de Desember? Die 10de Desember. Ek wonder. O ja, ek onthou. Dit was mos net die dag voor my verjaarsdag. Ek verjaar mos elke jaar die 11de Desember. Sies tog die arme Karel. Hy het die dag vir my so siek gelyk. Tant Ellie, luister hier. In antwoord op u navraag, Leon Smit is op 10 Desember oorlede. Wat se navraag? En wie is die Leon Smit? Dit weet ek nie. Ek het by niemand navraag gedoen nie. Maar van wie kom die telegram? Dit staan net hier navraag kantoor en dit is vir my, mevrou Lydia Beyers. Ja, maar wat is die vent se naam? Leon Smit. Leon Smit.
Is dit nie dalk een van Karel se pasiënte nie? Ek kan nie so 'n naam onthou nie, maar dit kan natuurlik wees. Smit. Leon Smit. Nee, die naam sê vir my niks. Huis van Dr. Beyers? Oh, hallo. Ek is bly jy bel. Jy moet gou praat, hoor Lydia. Meneer Thompson wag hier buite vir my en ons moet nou stasie toe gaan, hy gaan vir my wegneem. Ek kom nou, Tant Ellie. Henny, is jy daar? Nee, goed, net moeg. Nee, ek kan nie nou kom nie. Wat van 5 uur? Nou goed, dan ontmoet ek jou by die busterminus. O, Henny, luister. Kan jy nie uitvind wie Leon Smit is nie? Ek het nou net 'n telegram gekry. Kyk Lydia, jy moet probeer uitvind van die Smit kerel. Krap tussen jou man se papiere, vind uit. Ja, natuurlijk kan jy dit doen, man. Hy kom ons nooit voor 6 uur thuis, nie? Ons moet dit weet, ja. Intussen sal ek ook probeer. Gaaf, ja. En vanaand gee ek jou my revolver. Totsiens. Dag Dirk, ek ben net gekom kyk hoe gaan het met jou ma. Ma, dis dokter. Dis dokter Beyers. Laat ek maar liewste ingaan, Dirk. Dit is nie goed vir 'n siek mens om so te skree nie. Ma sê dokter Jacobs sal klaar jou maar in te spuit. En ma sê dokter hoef nie meer te kom nie. En ma sê dat Dirk, kom hier. Ek wil met jou praat soos man teen man. wat doen dokter nou? Nee, wat ek speel saam maar 'n bietjie, Dirk. Ek het baie tyd. Jy sien as 2 speel, jy moet eers die klippie opgooi en die ander een optel. En as 2 dan natuurlik speel dan, die een wat wen, kry hierdie 20 sent stuk. Ag, jy's like, dis doodmaklik. Enigiemand kan dit doen. Is dit? Maar goed, wys vir my. Daar sê jy. Sien jy, ek het jou mos gesê ek kan dit doen. Speel nou vir die geld. Ja, maar dan moet jy kan die geld kry as jy vir my sê wat ek vir jou gaan vra. Wat het jy maar teen my? Ek weet nie, oomie. Ek weet dit my ma al sê. Jy soek jou dood as jy by dokter Beyers bly. Maar ek is dan nog al die jare julle huisdokter. Hoekom dan nou so anders? Ek weet nie, oomie. Maar daai brief wat Male gekry het, sê Male moet oppas vir oomie. Hoor daar vir ma, sy skam my af, sy weet ek praat nie met oomie. Ons weet nou nie wie gewen het nie, oomie. Nee, Dirk, jy het gewen. Daar is die geld. En hoe sê jy wie die brief geskryf het? Maar is dit dan nie oomie se vrou wat die mense so waarsku nie? Hallo. Hoe is dit jy, Tant Ellie? Ja, dis Karel hier. Was daar nie oproepe vir my nie, Tant Ellie? Niks nie. Het nie een patiënt gebel nie. Nou maar, as niemand gebel het nie, dan kom ek maar huis toe. Goed dan, Ellie. Lekker ry, hoor. Totsiens. Nou goed, totsiens, Tant Ellie. En totsiens, baie dankie vir alles wat Tant Ellie vir ons hier gedoen het, hoor. Dit was 'n groot plesier. Kom bly maar gou weer by ons. Goed, ek sal baie dankie. Veilig ry, Tant Ellie, hoor. Totsiens, my kind. Totsiens.
Ek dink ek kry jou sommer hier dan. Dan hoef ek nie by busstop te wag nie. Wat moet die mense van my dink? Gee jy om? Ek was seker nog nooit in my lewe so bly om iemand te sien nie. En nee, ek het dit gekry. Ek weet waar Karel die 10 Desember was. Toe maar. Nee, wag, jy vertel my niks. Ek neem jou na 'n lekker plek hier naby. Lydia. Toe gryp ek my handsak en jas en hardloop uit net toe Karel die studeerkamer binnekom. Ek het die hele tyd gevoel hy's net agter my. Ek kon nie opkyk of agtertoe kyk nie. Ek wil nie weer so iets deurmaak nie. Ek het vir jou ook iets. Ek het daar met die koerantargief gaan rondsniffel. Toe kry ek hierdie daar. Mag ek sien? Wel, ek sal vir jou lees. Die geregtelike ondersoek na die dood van Leon Smit, die mediese student wat verlede week onder tragiese omstandighede op Mountain View oorlede is vanoggend gehou. Dis natuurlik vanoggend verlede jaar Desember. Meneer Smit en 'n vriend het gaan bergklim toe hy siek geword het. 'n Digte mis het hulle oorval en die vriend het 3 dae met die siek Smit op die berg rondgedwaal. Eindelik het hulle by die Mountain View vakansieplaas uitgekom, waar dit gebleik het dat meneer Smit longontsteking opgedoen het en hy is dieselfde nag oorlede voordat mediese hulp opgedag het. Maar wat sou Karel daarmee te doen hê? Mag ek die berigie sien? Daar staan eintlik niks meer nie. Ek wonder. Weet wat? Ek gaan Mountain View toe. Dis maar 'n uur se ry daarheen. Dink jy nie dis beter om net te telefoneer nie? Waarom? Wel, jy sien ek het eintlik vanaand nog 'n afspraak en ek weet nie of ek daarvan ontslae sal kan raak nie. Maar laat ek die eienaar van Mountain View bel, dan kan ek mos uitvind wat daar uit te vind is. Ek meen ons kan altyd later, môre of enige ander dag nog gaan as dit nodig is. En dan nog iets. Ek dink nie jy moet vanaand by die huis geslaap nie, weet jy? Jy besef natuurlijk, dis vir jou eie veiligheidsonthalde. Wel, ek kan altyd by Helene gaan slaap, maar wel, ek sal dit vir Karel moet laat weet. Om hom vooraf te waarsku. Vader, laat ek verstaan jou nie aldag nie. Die een oomblik hardloop jy weg from, die volgende oomblik hardloop jy agter hom aan. Hy het seker gelyk. Ha, dan bel ek jou môre by Helene. Ja, tot ziens. Nee, dis glad nie lief en dierbaar. Ek is vies en uit by my muur. Ek glad nie reg in my kop nie. Probeer jy om hierdie tyd van die dag na Mountain View te wil reis. Waarom bel jy nie? Ek voel onrustig, Helene. Ek moet gaan. Hele uur se ry. Waar is my motorsleutelstigter? Onthou jy bestuur. Ek gaan geen steek in die aand sien nie. Helene, waarom draai jy nie bril nie? Ek bril dra. Al loop ek met my neus op die grond soos 'n bloedhond. Sal hierdie Helentjie nie 'n bril dra vir sy 90 jaar oud is nie. Nou maar goed, ek bestuur, maar maak toch net gou hoor. Gaan nog eendag met my papa's oog gaan raak. Ai, Helene. Wat is daarmee verkeerd? My oupa het vals tande en my ouma het vals bol aan. Waarom kan ek nie papa's oog gaan heen nie? Nou, dit kom. Onthou nou my voorwaarde, hoor. Jy vertel alles en niks meer van hierdie geheimsinnighede. Ek beloof, as ons terugkom. Goed, kom ons gaan. Answer, man, and answer. Tell it all the time. Unfortunately, although I lost, I did put on. All right. Toe nou, en kyk wie is hier vandaan. Nou, sê toch, wat sal het wees? Ek weet nie. Nou maar, hoe lyk het met die brandewindjie? Jy weet, my ma, sy is 82 en het bly maar by die boeke brandewind. Luister, ek sê vir hierdie ou en eers bietjie gaan leer om daar te speel, man. Jy weet, het gaan met die daar soos die man se vrou, man. Jy moet nie bang wees vir die ding nie. Anders dat jy vandag nog 'n mooi vrou, hoak, polvye, geel hare en so aan. Môre lê sy in die kafees of strate rond en sy smaal met ander man. Vra maar hoe Johnny daar, jy weet. Dok, moet jou nie aan ondersteun nie. Môreoggend sal hy niks weet van wat hy vanaand hier kwyt geraak het. Ja nee, het lyk vir my mens, jou lewe deesdae ook nie meer seker nie. Het lyk vir my party dokters is kop en een mis met die begrafenisonderneming. Rits, ek wil geen moeilikheid hier hê nie. Dis nie hier.
This is a free country still. That's why I came to this country. And I think this gentleman is entitled to say what he wants to say. That's right. Partijgeleerde mensen denken maar they can get away with murder. Ek het nog genoeg gehad met jou, Marits. Ek gee jou nog 6 maanden en jy die horries. Of jy is achter die tralies. Waar sê jy wees voor 6 maanden? En je vrouw? Piet, weet jy waar die dokter se geelhaar vrou vanaand is? Ander vrouwens vatten ze eie laat stand. Dus vir jou die hartbreker. Skilpad het sy sleepsel, die rukwind sy reën. Rinkels het sy steeksel, die swaar weer sy dreun. Sonnebesie skree dat mense ore tuit. En hier sit ek nou net so uiltjie op 'n kluit. Jakkals het sy streke, die rooi kat sy snor. Muisond het sy reuke, die hond het sy knor. Dassie het sy sterkie in die kraans verloor. Die meisiekind het my getoer, ladedoedela. Sien ek haar dan slaan my hart op 'n vinnige galop. Soen ek haar dan klim my hart sommer teen my ribbekas op. Pottie het sy deksel, die ketel sy tuit. Koffie het sy treksel, die trein het sy fluit. Skilpad het sy sleepsel en die skaap sy blaar. Vandag trek my ou hart daar ver. Jy weet Dok, my vrou en ek het net vanoggend van jou gesels. Die onthou ons nog vir Bessie, sy het destyds met haar bonkel jou toe gekom. Nog heeltemal mooi gesond geword ook hoor. Daar kom toe ons volgende breinvrou daar by ons en sy sê toe sy soek werk. Het jy daar so 'n bietjie gekyk en toe sê sy vir haar, maar het jy dan nie vir dokter Beyers hulle gewerk? Jy weet, julle Saartjie. Sy sê toe ja, sy het 5 jaar vir dokter gewerk. Maar Dok, jy dan nog nie eens na 'n drankie vir jou geraak nie man? Wat het Saartjie toe gesê? Kijk Dok, ek is nou nie 'n man wat my neus aan ander mense se besigheid wil steek nie. Maar iemand is besig om vir Saartjie bangmaak stories in verband met jou te vertel. En as ek jy is, dan gaan ek die polisie laat weet. Dat hulle 'n bietjie vir Saartjie vra wat sy weet van die dinge af. Nee, Johnny man. Speel vir ons daar iets ligter man. Dis net altyd hy oor iets wat ek glad nie eens gedoen het nie man. Dok, jy weet, aan hierdie werk van my hoor ek allerlei stories. Dok, Harry vriend van jou, hy doktersvriend. Wat is sy naam nou weer? Jacobs. Wat van hom? Jy moet maar 'n bietjie oppas vir hom hoor. Hey Dok, jou drankie man. Goeienaand dames. Goeienaand. Kom binne. Is u die eienaar van Mountain View? Doodreg. Naam van Colin. Maar kom nader. Meneer Collins, dit is mijn vriendin, mevrouw De Tooy en ik is mevrouw Beyers. Blij om je te kennen. Aangenaam. Aangename kennis. Aangename kennis. Meneer Collins, mijn man is dokter Karel Beyers. U toen al ontmoet niet waar nie? Natuurlijk ken ik die dokter. Hoe gaat het met hem? Nee, goed dankie. Hij was verleden jaar december hier. Doe terecht. Sally. En meneer Collins zei voor mij, was mijn man hier toen meneer Smit hier dood is? Doe terecht. En mijn man was omtrent een week hier. Doe terecht. En mijn man heeft toen voor die meneer Smit gekend. Doe terecht. Nee, niet die keer, nee. Hoe hier is mijn vrouw? Louise, je onthoudt nog die dokter wat hier was toen die Smit-kerel dood is? Ja, natuurlijk. Dat is zijn vrouw, mevrouw Beyers. Dat is mevrouw De Tooy. Aangename kennis, mevrouw. Aangename kennis, mevrouw. Dames, gee je jas vir my, dis so warm hier binne. Dis ek seker dors van die hele eindpad. Koppie koffie of 'n koppie thee of liever miskien iets sterker. Miskien iets sterker. Maar natuurlijk. Dankie. Neem maar gerust plaats. O,
Mevrou Collins, ek wil so graag weet wat presies hier gebeur het toe my man hier was en Leon Smit hier dood is. Van wat ek gelees het en gehoor het, die twee glo gaan bergklim en toe die meneer Smit siek geword. Dis presies reg. Maar die twee studente het glo 2 of 3 dae hier in die berge rondgedwaal voordat hulle hier by ons uitgekom het. Hulle was papnat gereën en al hulle bagasie het hulle verloor. Behalwe, en dit was nogal snaaks geweest, hulle het net 'n gitaar by hulle gehad. 'n doodgewone gitaar. En toe het die twee in die bed gesit en my man geroep. Maar dit is toch logisch, dit het hy gedoen nie waar nie? Jodre, maar die dokter... Mevrou Beyers, die hele tyd dat die man hier was, was hy heel dikwels... Altyd. Dronk. Smoor dronk. Maar my man drink nooit nie. Misschien is het ouder dat die drank is om so vastgevat. Wel, maar dit moet ek daarom sê, mevrou. Hy het niemand ooit geplan. Nee, ek was so baie praat. Sies toch, en gedurig maar oor die ou seentjie. Nog 'n drankie, mevrou? Nee, dankie. En oor u ook, mevrou, het hy so dikwels gepraat. So, en wat het hy gesê? Ag nou ja, sommer dat alles nou so treurig moet eindig en dat hy nou glad niks doen voor huis toe te gaan nie, behalwe sy werk. En was hy die aand toe ook weer so? Ons het alles gedoen om hom wakker te kry. Om hom nugter te kry. En toe kom daar die vriend van Smit daar aan. Ja, hy het gehoor dat hier 'n dokter in die huis is. Wag, het hy gesê, ek sal hom reg kry. En toe het hy die dokter probeer regklap. Hy het hom regop gekry. Waggel, maar regop. Hou vreeslik en toe? Voor meneer Smit se bed het hy weer op sy knieë gesak. Gelyk of hy bid. Tel hy nou oordryf jy daar. Ek sê net wat ek gesien het. Op sy knieë voor die bed. Miskien het hy. Wat? Miskien het hy gebid. Maar ek sê so iets nie. Hy het die man hier geklop, daar getik. En toe sy op na sy kamer toe om die pille te haal. Het Karel toe gaan pille haal wat die vriend van Leon Smit moes gee? Goed reg. Nie dat die pille gehelp het nie. Ek sê altyd, verdagse pille beteken eenvoudig niks. Ja, maar waarom het jy nie 'n ander dokter gebel nie? Of selfs die siek man dorp toe geneem? Dis nou vir jou 'n mooi vraag. Hoe moes ons nou geweet het dat die siek man so siek is? En net nou sê hulle nog dat ons skuld is ook dat die man hier dood is. Jeetje.
Meneer Collins, wat is die naam van meneer Smit se vriend? Darling, wat was dit nou weer? Ai, my liewe Aditjie, die naam sit op die punt van my tong, maar het my ontgaan. Mevrou maar iemand om daardie oggend die man oor uitskel het, hoor. Ja, daardie môre was die dokter nagter. Wat hy nie alles moes aanhoor. Jy is te sleg om dokter te wees. Ek gaan jou aankla. Ek sal jou by die polisie gaan aangee. Ek sê vir die dokter, ek sê vir hom, hy jou aankla. Jy kan hom aankla. Man kan mos nie iemand sommer vir enige ding uitskel nie. En so grou soos die dood was die man se gesig. Kom, ons gaan wat laat. Ek is nou bly dat ek saam met jou gegaan het, Lydia. Nou verstaan ek bietjie beter. Wie, Helen, mens lees van dinge en jy hoor van goed wat met ander mense gebeur en dan dink jy, is dit nie vreeslik nie, hoe kan sulke dinge gebeur? En dan skielik op 'n dag gebeur daardie ding met jou. Dis in jou huis, in jou familie. Dis nie meer iets teen 'n onbekende persoon in Amerika of Rusland nie. Dis in jou land, in jou eie huis. Jy is wakker, vriend. Sit regop. Ek sê, sit regop. Drink dit. Ek sê, drink dit. Vuil goed. Jy het nou klaar jou gemeene spel gespeel. Jou praktyk is klaar, Beyers. Gemensel jou weer vertrou nie. Nie eers jou vrou nie, Beyers. Sy's weg, dokter Beyers. Sy's weg vir goed. Jy wil my vanaand doodmaak. Daar in die tuin. Nee, laf wees nie, man. Ek wil jou bang sien. En ek het ook. Jy wou my doodmaak. Ek sal nie vir jou hang nie. Ek is nie die moordenaar nie. Jy's die moordenaar. R2 se petrol asseblief. Die eerste ding wat ek doen as ek by die huis kom is om vir Henny te bel. Henny moet vir my uitvind wie hierdie vriend van Leon Smit is. Henny sal vir my... Henny. Hoe lyk dit vir my daar's 'n vonkie vir Henny? Ag, Helene, Henny is 'n kind teen my. En van wanneer af tel dit in die saakies van die hart? Miskien nie. Die ander hand is gisterand. Het voel soos jare gelede. Wat het toe gebeur? Ag, ek weet nie, iets in die lug. Mense eie eensaamheid, jou man se onverskilligheid. Ja, en toe begin jy wonder of die gras agter die bulk nie groener is nie. Is jy amper klaar? Soos baie haastig? En toe vanaand daar by Mountain View, toe almal so rustig gesels oor dinge, oor Karel wat hy gedoen het, wat hy, hoe hy daar gesit en gepraat het. Die rustige gepraat oor Karel se angs en vernedering. Ek weet wat jy bedoel. Op daardie oomblik dink jy net, ek loop hier naartoe of daai kant toe. Ja, maar die vraag bly nog altyd of Karel saam met my wil loop of hy lus het. Maar Lydia, dit hang alles van jou af. O, ja, ek weet. Die ware liefde, glo alles, hoop alles en verdra alles. Is jy klaar? Baie dankie.
Kom ons ry. O, Helene, is alles wat dalk gebeur het nie my skuld nie. Ek het altyd geweet, jong, die laaste lag die lekkerste. As die polisie nie 'n saak sien nie, as die mediese raad nie optree nie, ek het gesweer ek sou jou straf. Straflik betaal vir Leon Smit se dood. Sy moord kan jy maar sê. En nog 'n ding. As iemand onskuldig is en hy word belasting, dan gaan klaai by die polisie. Maar jy het nie gedurf nie. Waarom as jy nie skuldig was nie? Jy sê dit mos, omdat ek skuldig was. Sien jy erken dit. Daarom het ek 'n mens gesê van die nag by Mountain View nie. Nie eers jou vrou weet wie dit is wat snags soos 'n waghond by jou deur staan. Nie 'n waghond nie, maar 'n wolf van die nag. Net wat jy wil, maar dit het gewerk. Ek het daar gestaan en kyk hoe die krang uitbraai. Jy het my familie bang gemaak, ja. Reg genoeg, maar vir jou ook. Jy het daar gestaan en wag om my dood te maak. Nee, laf wees nie man, wat sou dit my help? Ons alles verby. Ek wou daar staan en kyk hoe jou senuwees klaar word. Ek het van jou geneem wat jy van Leon Smit geneem het. Jy sou ook nou gepraktiseer dat dit nie vir jou was nie. Briljante mens, voor hy kom begin, toe verloor hy alles deur jou. Vertel my iets meer van Leon. Jy sal niks van hom begryp nie, jy's nie sy klas nie, man. Altyd eerste was hy, skool, op universiteit. En hy was 'n mens wat iets vir iemand anders oorgehad het. Hy het vir jou studies betaal nie waar nie? Vir alles, man. En toe na sy dood, toe moet jy gaan werk. 3 of 4 plekke gewerk. Elke keer uitgeskop. Ek is geen klerk nie. Ek en Leon het groot planne gehad, ons sou ryk word. Met sy geld. En toe moes ek onskuldig deurloop omdat jy geld verloor het. Onskuldig? Jy moes gestraf word. Ek het jou skuldig bevind. En ek het jou gestraf. Dink jy dat een misdaad 'n ander misdaad kan regmaak? Straf is nooit lekker nie. Wat jy gedoen het, bly 'n misdaad. Gag, jy my aan by die polisie. Om jou sin te gee. Dis wat jy wil hê, nee. Wat jy alles wil hê. Want jy is niks. Jy het niks om te verloor nie. Dis die waarvoor ek gewag het dat jy met vanaand bykom nie. Kom sit. Sit dan, praat ons rustig oor die saak. Wil jy nie iets drink nie, koffie of iets sterker? Ek wil niks van jou hê nie. Maar goed dan. Waarom skink jy nie vir jouself iets sterker nie? Jy hoef nie vir my skaam te wees nie. Ek het nog nooit weer sterk drank gedrink sedert daardie aand. Het jy al ooit daaraan gedink? Het jy al vir jouself afgevra, waarom probeer ek daardie onbekende dokter vernietig? Net omdat hy eenhand dronk was. Maar ek het jou toch gesê, omdat jy dronk was... Of was het omdat jy wat by Leon Smit moes gewaak het, daardie nag geslaap het? Miskien moes ek tog nie na hom geluister het nie. Van wie praat jy nou? Daardie vriend van Leon Smit. Lyk. Dis wat sy naam was. Nee, wag 'n bietjie. Luit. Hy wou nie gehad het dat ek by sy siek vriend bak nie en ek wou. Ek het mos gesien die man is self klaar praat. 'n Liewe aardige. Ag, sal jy nou vir jou daaroor bekom? Darling, jy's my getuie. Jy het self gesien daardie man is nog nooit reg in sy kop nie. Maar jy het mos alles by die ondersoek vertel. Hulle vra mens nie alles by die ondersoek nie. Toe ek die oggend in die kamer kom, was Leon Smit dood en sommer al 'n hele rukkie dood. En sy vriend vas aan die slaap. Maar ek was doodmoeg geweest. Maar jy het geslaap toe jy moes gewaak het. Maar niemand kan my dit kwaadlik neem nie. Jou slaap is 'n feit net soos my dronkenskap. Maar my... Waarom het jy nie dat mevrou Collins by hom waak nie? Dat sy sorg dat hy die pille kry nie. Ek het hom die pille gegee. En hoe weet ek dit was die regte pille? Jy weet dit was die regte pille. Dit het by die ondersoek gebleik. Toe jy dit gegee het, jy nie geweet dit was die regte pille nie. Jy het niks onthou nie. Jy het 'n blackout gehad. Ek weet hoeveel pille daar in die buisie was. En ek weet hoeveel daar die volgende oggend oor was. Hy moes elke 4 uur 2 gekry het. Hy het alleen die eerste 2 gekry. Want daarna het jy geslaap en hy het gesterf. En ek vra weer. Waarom het jy nie dat mevrou Collins by hom waak nie? Ek sê jou sê wat dit was. Dit was jou ydelheid. Jy het jou hele lewe lank geklou aan 'n man wat beter was as jy. Briljant. Was jy nie soms jaloers op hom gewees nie? En hier is hy siek. Jy dink hy sterwend. Jy wil jou edelste rol speel deur jou dankbaarheid. Jou getrouheid. Was dit nie miskien jou onbewuste wrok teen jou vriend wat jou laat slaap het nie? Wil jy nou voorgee dis alles my skuld? Wat jy slim gepraat en alles omdraai? Ek weet ek moes nie geslaap het nie, maar jy het ook skuld gehad. As jy onskuldig gevoel het, hoekom het jy nooit die polisie geroep nie? Die polisie? Wat sou ek daardeur bereik het? Dat hulle vir jou vang, 'n lasteraksie, nare publisiteit vir my.
Maar eintlik het ek nie daaraan gedink nie. Ek het gevoel hoe hierdie hele ding, hoe jy in die skinderveldtog, die briewe, die oproepe, besig was om vir my iets minder as 'n mens te maak. En ek het gevoel hoe hierdie vuil dinge besig was om in myself in te sypel. Ek het agterdogtig geword op my mededokter. Ek het agterdogtig geword op my pasiënte. En weet jy, ek het my vrou verdink. En ek het gevoel vuil om my en in my. Dit is die hel wat ek so saggies deurgeloop het al hierdie maande. En dink jy dat 'n mens dan nog aan die polisie dink? Of 'n lasteraksie? Teen wie? Teen Satan. Nee, wat Jan. Jy is nog jonk. Kom eens drink koffie. En denk je dan, ik is te jong om? Ook altijd. Sê dat dit alles my skuld is. Ek weet dit is my skuld. Ek sal na die polisie toe gaan en ek sal alles vertel. Hulle moet jou huis bewaak. Vergeet dit, kom ons gaan so daar voor die vuur. Mama, Hartje, jy kan toch nie verwag, 'n man moet die hele dag by die huis sit. Ja. En 'n halfuur later alleen nie. het ek. Daar's iemand by hom gehoor. Ek moes weet wie's die skuldige. Was dit ek? Dokter J was die enigste een by wie ek kon uitvind. Ek het niks van myself verstaan nie. Iets in myself het gesê, daardie dronk dokter, dalk weet hy dit. Dis Henny. Henny Luit? Ja. Dan had ek jou gebel. Maar as jy anders kan optel, dan was dit iets met keel toedruk. Ek kon nie praat nie. Helene, Ek wou die waarheid hoor. Dit is hy, hoor jy? Dis hy wat al hierdie dinge dis Henny, Ek dink ek moet liewer nou gaan. Nee, asseblief nog nie, Helene, bly hier so. Daar's 'n oomblik. Dat 'n mens ander mense alleen moet laat. Helene, ek het jou nog nooit so gesien nie. Het is maar selde dat daar wysheid in plaas van geklets in my kom. Môre is jou duiweltjie weer daar. Maar vandag. Tot ziens, Lydia. En wees goed vir jou, man. In die aand toe hy my die nodigste gehad het, toe slaap ek, dokter. Ek durf nou kalm vra. En ek skuld aan sy dood. Is daar altyd skuld? En as daar is, my vriend, kan 'n mens ooit uitvind waar die eerste skakel van 'n reeks dade lê? Miskien is ons almal skuldig aan alles. Jy nie meer as iemand anders nie. Jy weet, my skuld van daardie aand sal ek ook moet dra. Dokter, maar as jy net verstaan, vir die eerste keer is daar nou rustigheid in my as ek van Leon en myself praat. Hoe hy vir my beskerm het. Hoe sieklik hoe swaar ek gekry het as kind. Hoe tragies is dit nie, meneer Luit? Hoe ontroerend. Ek moet keer laat ek nie huil nie. Maar as mos die mode deesdae is dit nie. As 'n gemeene vent vasgekeer word om die droewige kinderdae uit te skud. Lydia, ek en meneer Luit het klaar die saak uitgepraat. O ja, julle het klaar gepraat, dit kon ek hoor. Maar ek en meneer Luit het ook nog so die een en ander om mekaar te sê. Nie waar nie, meneer Luit? En hoe kon jy? Hoe kon jy dit doen? Vir wie van ons word die hel van groot word gespaar? My man het seker nie vertel dat hy in 'n weeshuis groot geword het nie.
Hy het nie sy omstandighede daar nie verduidelik nie. Ek ken Karel. Die brokstukke lê om ons huis, meneer Luit. Maar nie naaste by soos hulle in jou lê nie. Onthou jy van die skoene? Nou ek probeer om in jou skoene te staan, maar hulle knyp, meneer Luit, hulle knyp. Lydia, as jy net kan begryp. O, ek begryp jou, maar verskoning sit ek nie vir jou nie. Teenoor jou was ek altyd opreg. Opreg? Maar jy het dit reg gekry om vir my giftig en agterdogtig te maak. Maar jy het een ding vir my geleer, meneer Luit. En dit is dat ek en my man, ek hoort by hom, meneer Luit. Ja, werklik. En hoe gouer hy nou loop, meneer Luit, hoe beter vir ons almal. Uw vuil spelletjies is nou klaar gespeel. Ek gaan nog. Miskien kry 'n mens erns die krag om met jouself saam te leef. Verskriklike man. Baie ongelukkige man. Sê dit nie, Karel. As daar iets goeds gebore word, het al hierdie vreeslike dinge daar sit, laat ek ten minste 'n ander mens sal word. Hoop ons. Jy was soos 'n tierwyfie vanaand. 'n Liewe tierwyfie, moet ek sê. En dit alles om my ontwil. Lydia, ons moet van voor af begin. Die praktyk is na die maan. Ons gaan nie weghardloop nie. Al begin ons weer met 1 pasiënt per maand. Onthou jy? En buitendien weet jy wat, Helene is ons beste bondgenoot. Sy is die beste oggend- en middag- en aandkoerant wat ons ken. En ook Karel, ek wou jou nog vertel ook van Henny Luit en hoe ek vir hom ontmoet het. Jy weet, hy het vir my 'n brief, 'n omsendbrief. En nou besef ek dat ek die enigste een is wat so 'n brief gekry het. Wil jy dan nie hoor nie? Al te seker, maar nie so nie. Man in die donker wat sleep in die nacht, oral rust die mensen en jy is op jacht. Waarom vlug jy altyd soos 'n skadu?